Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en vrede, vrede vir elke een van julle. Groet ek vir julle sommer eerstens mee vandag. Hoekom? Want vrede is wat God vir ons gee. Vrede wat alle verstand te bowe gaan, Filippense 4 vers 7. En natuurlik sluit dit aan by ons reeks. 'n Waarheid uit God se woord, dit is vrede. God wil vir jou vrede gee, my boetie en sissa. God wil nie hê jy moet langer meer hierdie laste saam met jou dra nie. God wil nie hê jy moet heeltyd in die donker tas wat jy nie vrede het nie. God wil vandag kom en hy wil vir jou kom vul met daai vrede. Vrede laat ek vir julle na. Vrede net soos ek kan. Johannes 14 vers 27. My boetie en sissa, vat hierdie vrede van God. Maak dit joune. Want regtig, ons is nie gemaak om heeltyd so te leef met onnodige bekommernisse, onnodige laste en bagasie wat ons dra nie. Om op te staan sonder vrede, om te gaan slaap sonder vrede, dis nie 'n lewe nie. Maar om op te staan met vrede in jou hart, om te weet die Here is met jou en sy vrede sal hy vir jou gee, om te gaan slaap met sy vrede. Dis wat ons aan moet vashou en dit is wat ons aan moet vasklou. Here, ek bid dat U asseblief vir my boetie en sissa vandag sal vul met 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan, 'n vrede wat net U alleen agterlaat. Asseblief Here, in Jesus Christus naam. Amen en amen.